Die een kind skop bal en die ander een kry die niggies en neefies bymekaar en ons gaan nou optree. Dis nie 'n begroting nie, ek weet. Ja. Maar dit lyk tog vir my asof daar agter die skerms het hulle mekaar polities besig is om te vind. Wow. Kyk, silwer is mos sag. Not hit the baboon. Want ek sal sing as 'n ou moet sing, hoor. Dink jy jy's Elton John? Wat is daai? Toep. Toep, is dit 'n app Afrikaans? Ja, toepassing. 'n Toepassing natuurlik, 'n toep. Jy het in 2021 iets weerhou van my en die res van ons hier in die ateljee. Kom ek wys julle maar hoe om dit. Man, hey, daar. Daar is voor kan ek ook in daai sakdoek. Ek moet net gou my neus blaas. Nee. Mr. Jacob Zuma het 'n kredietkaart soos Johan Rupert. Okay, so vandag maak ek 'n alternatief vir my eie resep. Ek kan nie vir my hotspot maak. 30 jaar van wanbestuur deur die ANC is. My volgende sakefokus is die oostelike hoofveld in die Plateau. Klim ek in die karakter in soos dat ek die grimering aansit. Vrou wat 'n meermin fin dra. Ek het die ambulans gesteel een aand. Kry 20% afslag. Goeiemôre, goeiemôre julle wonderlike mense. Dis weer tyd vir ontbytsake. Maar die groot storie natuurlik die afgelope week, die mediumtermyn begrotingsrede. Dit voel onmiddellik vir ontplooiing. Plooi klappie nommer 1. Superheld. Hy kan maak wat hy wil, hy gaan nooit soos 'n superheld lyk nie. Ekskuus julle. Tyd vir kubersake. Ontbytsake.